Ons is nog bezig. Ons het 'n reeks begin, so aan die begin van die jaar, met wat op brief vir 2014, en ons het gepraat, die heel eerste een was gefokusheid, nou kan julle onthou, en verlede week het ons gepraat oor ontleding. Nou as jy dit gemis het, dan kan jy maar gerus op YouTube het gaan kry, en het gaan, gaan kyk en gaan sien wat het ons daar gepraat, maar dit is nogals baie belangrik, want soos ek gesê, is 'n brief vir 2014, en vanmorgen praat ons oor iets baie interessant, spyt. Wie van julle was hierdie week spyt? Ja, is allemaal, nee. Het, bijvoorbeeld, ek is spyt dat ek nie die N1 gevat het of die N2 gevat het en ek verkeer vastgesit het. Of ek is spyt, ek het te veel gisteraand geëet. Of ek is spyt, ek het nie die TV gekyk nie of so. Ons, so elke dag kom ons met hierdie woordjie spyt. Maar dan kom ons by meer ernstige goed by spyt by. En dit gaan oor, ek is spyt dat ek nie meer tyd met my ouers gespandeer het voordat hulle gesterf het nie. Of ek is spyt dat ek nie dit vir my man of my vrou gedoen het nie. Of nog die ergste van is, ek is spyt dat ek nie genoeg tyd aan my verhouding met God werk het nie. Nou hulle sê, naas die gevoelens, van liefde en angstigheid en al die goed wat belangrik is, sê hulle dat die gevoel van spyt saam met hierdie groep val. Soos allemaal het op een of ander tyd te doen met spyt. Nou, Frank Sinatra het een liedjie gesing, ek weet nie of julle dit geluister het, ek het die Frank Sinatra geluister nie, maar hy het een liedjie gesing van was right after all, regrets, I have a few, I have a few. Ken julle dalk hy liedjie van? So, so allemaal van ons, of ons nou 80 is, en of ons nou 10 is, het hierdie woordjie, hierdie woordjies in ons woordeskap, as ek maar net dit gedoen het, of as ek dit maar net kon vermag het. Maar daar was nog iemand in die Bybel, en ek dink, hy was die ou wat die meeste van die tyd hierdie ding kon verstaan het, want jy weet, spyt het 'n baie, baie ernstige gevolge as jy nie daarmee deel nie. En Jesus sê dat die hel gaan 'n plek wees waar daar op die tande gekners gaan word en mense gaan skree. Wat hoekom? Want ek dink een van die grootste goed wat jy gaan maak in die hel, hel, is dat jy gaan spyt wees. Maar nou kom Paulus en hy sê hy, ek wil iets vir julle vertel, want jy sien Paulus, toe Paulus op die poentjie gekom het, het Paulus geweet van wat het is om die lewe te hê. Jy weet, hy sê, ek is hierdie persoon met hierdie geleerdheid. Ek is een van die Fariseërs, En ek het al hierdie mooi goed gedoen, en ek is uit die stam van Benjamin, en was een van die stamme. So gaan hy aan, hy sê, en ek was op pad, ek het gedink, ek het geweet, ek is op pad met my lewe. Maar in die proses het ek ook die Christenkerk vervolg. En op 'n dag
toe verskyn Jesus aan my. En ek het spyt gekry, want ek het geweet, ek is besig om God sy werk skade aan te doen. Julle ken die story. Maar nou sal een mens dink, jy weet nou kom en nou sê hy, op het gedeelte, sê, ek is hierdie apostel, maar jy moet my nie as apostel noem nie, want ek was hierdie ou, wat die, teen die kerk was, en hierdie slegte goed gedoen het. Nou die vraag is, wat sou gebeur het, as Paulus geblei het, waar hy geblei het, om by hierdie, in die Engelse woord, daar so, so mooi request geblei het, so baie van ons bly by spyt en ons kan nie aanbeweeg nie. Jy weet, ons word gedryf die skuldgevoel is in ons lewens. En dan, jy weet, ons wil amper nie eens bid nie, want ons is so met skuldgevoel is, want ons is spyt dat ons al hierdie goed gedoen het of nie gedoen het nie. Is jy ook so? Ons allemaal is so. Nou kom Paulus en hy sê hy, en dit is waar ons nou is, ons is nou by hoofstuk 3 van die Filippense, ons het begin by Filippense 1, hoofstuk 1, maar vandag gaan ons Filippense 3 doen, vers 12 tot 14. Hy sê, nie dat ek dit al verkry het, of al vermaak is nie, maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek dit self begryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge, wat achter is, en steek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in die Christus Jesus. Hy sê, hy begin daar so in vers 12, hy sê, nie dat ek het al gekry het nie, so ek is nog elke dag besig met hierdie proses, maar as een ding wat ek weet, en dit is, is ek jaag daarna om die prys te verkry van die hoë roeping wat ek in Christus Jesus gekry het. Nou maar, en ek wil vanmorgen hier by stilstaan en eerstens wil kyk, wat leer Paulus vir ons? Hoe moet ons spyt in ons lewens? En ek praat nou van hierdie ernstige spyt, ja, ons skryt hier spyt van, ek het te veel geëet en al die goed, dit is klein goeikies, maar hier ernstige goed van hartsake, hier goed wat jou lewe vasthou, hier die goed wat jy nie kan aanbeweeg voor en toe nie, hier die goed wat maak dat jy nie by God uitkom, hier die goed wat ek vanmorgen wil aanraak. En die eerste ding is, wat ek vanmorgen wil noem is, spyt hou ons gevange. Wat baie keer kom ons op 'n plek en as gevolg van spyt, maak dat ons skuldgevoelens het en dat ons nie kan aanbeweeg nie. Wat jy sien, spyt maak dat ons heeltyd terugbeweeg na die verlede toe. En die duiwel is so lief daarvoor dan om spyt te gebruik om vir jou te sê, maar onthou jy wat jy gedoen het in jou verlede? Onthou jy toe jy dit en dat en dit en dit gedoen het. Onthou jy, toe Boetie dit gedoen het teenoor jou, toe jy 6 maande oud was. Ek noem het nou so, wat is hoe ver ons spyt gaan terughaal. Onthou jy, en dan kom ons op 'n plek waar ons nie aan kan beweeg nie, want ons is so spyt oor ons lewe. En weet julle wat? En omdat ons so spyt is oor ons lewe en spyt is oor ons dade en al die dinge, gebeur dit in ons lewens dat ons nie kan vorentoe beweeg nie, en God se wil nie in my lewe kan volmaak word nie. Dus hou hierdie goed maar in gevangenskap. Maar Paulus het nie toegelaat dat om dit in sy om in gevangenskap hou nie. Wat hy noem aan Timoteus, hy sê hy Timoteus, ek wil net vir jou sê dat Christus toe hy gesterf het, het hy 'n vloek geword en omdat hy 'n vloek geword het, het daar vrymaking gekom,
En omdat daar vrymaking kom, kan ons dan aanbeweeg. Wat Christus het die vloek geword. Dus moet ek en jy op een plek kom, waar ons sê, goed, ek herken hierdie goed in my leven. Paulus kom en hy skryf ook vir Timoteus, hy sê, ek was hierdie persoon wat die kerk vervolg het. Ek was dit, so met ander woorde, herken jou spyt, sien dit raak, maar moet nie daar op top nie. Sien dit raak, gee dit vir God en beweeg aan. Wat anders, wanneer jy dat die hele tyd gaan ophal, en jou nou maak, en by jou gaan hou, en het nie gaan maak dat het jy dit herken, en vir God gee om aan te beweeg, gaan jy nooit in die leven aan beweeg, want spyt gaan jou dood maak, in aanhalingstekens. Dit vreet die aan jou, aan jou binneste. En nou kom Paulus en sê hy, en daarom plaas ek hierdie goed in die verlede. Dis ook om hy sê, ek strek my dis na wat voor lê en ek worry nie meer dit wat achter my is nie. Weet julle wat? Ons mense is mos so lief om te worry. Ek worry oor my verlede, ek worry oor wat ek gedoen het, ek worry dat as ek, nee, maar Paulus sê nee, dit wat gebeur het in die verlede, bly in die verlede, en ek beweeg aan, want as ek in die verlede gaan terughammer, gaan ek nie die prijs gaan haal, wat God vir my uitgesit het nie, want die prijs, as jy een wedloop hardloop, hardloop jy nie terug nie, jy hardloop voor en toe, om die wenstreep te gaan haal, of het jy al terug hardloop? Nee, ons hardloop, na die wenstreep toe. Paulus sê, dit wat in die verlede is, dit wat jou kwaad aangedoen het, dit wat jou, waar jy oor jy spyt is, want jy dink dat jy nie kan aanbeweeg, of by God kan connect nie, los dit! Want elke dag, bring nuwe geleenthede, na vore toe. Elke dag is een nieuwe geskenk uit God se hand uit, met nieuwe geleenthede om God aan te gryp en aan te soek in sy grootheid. Maar die groot ding is hoe ek hierdie goed in die verlede kan hou, is daar een belangrike woord wat in my en jou lewe moet plaasvind. En dit is, dat God spyt kan gebruik as 'n instrument. Nou, hoe gebruik hy dit as 'n instrument? Want dit is dan nou juist negatiewe goed in my lewe. Die een ding, hoe God dit kan gebruik as 'n instrument, is om te sê, hier was ek, dit was ek, maar Here, gebruik dit om my te verbeter, om my te slyp. Prediker kom, sê hy, 'n skerp pijl is 'n effektiewe pijl, maar stomp pijl kan nie effektief kap nie. So Here, gebruik hierdie spyt, hierdie bad goed wat ek in my lewe het, waaroor ek spyt is, sodat ek 'n beter mens kan wees, beter in die wil kan inpas, om dit wat ek moet doen, kan doen, en ophou, dat die negativiteit, en die goed wat ek verkeerd gedoen het, want weet julle, wie van julle het nog nooit iets verkeerd gedoen nie? Steek gou op jou hand. Ons allemaal doen gedurig verkeerde goed, maar as ons nie aanbeweeg en toelaat dat God die negativiteit vat en het omdraai in positiviteit nie, gaan ons altyd 'n negatiewe mens wees en negatief ingestel wees. Maar wanneer ek die negatief pool draai na positief pool toe, kan daar begin 'n energie in my lewe plaasvind. Want weet julle wat? Spyt
kom en hy tap ons energie in ons levens uit. Hy druk die lewe uit jou uit en ons moet kom en dat God se lewe in spyt inkom en dit wat ek so oor spyt is en dit is wat ek wil so van ons slaaf wil raak. Laat God dit gebruik in jou lewe sodat jy vorentoe kan beweeg en iets van iemand anders te kan beteken, maar ook vir jouself. Want een van die grootste goed waaroor mense nie kan kom nie, is die spyt oor homself. Mense is geneig om baie maklik te kan vergewe vir ander mense, vergewe vir wat rondom hulle gebeur het, maar mense wil nie hulle self vergewe nie, want wie is jy as God jou vergewe om jy nie jouself te wil vergewe nie? Is jy groter as God? So laat toe dat God jou gebruik en dit wat negatief is, omdraai in iets positief. En die krag daarachter om dit te laat gebeur is vergifnis. Vergifnis is die petrol wat maak dat jy kan aanbeweeg. Want die een ding van waarom ek so spyt is in my lewe is, want ek glo dat God of mense, wie of wie ook al, my nie vergewe nie. O, ek het hierdie groot ding gedoen in my lewe, sal God my ooit vergewe? Ag Here, ek het dit alweer gedoen. Maar dank die Vader, deur die bloed wat Jesus Christus vir my en vir jou gestort het, sal daar altyd vergifnis wees, want waar God se liefde is, en God se liefde deur ons vloei en aan ons lewens raak, sal daar altyd vergifnis wees, want God kom na my en jou toe, met liefde, deur Jesus Christus, en waar Jesus Christus by betrokke is, is daar altyd vergifnis by betrokke. So daarom hoef ek nie meer terug te kyk nie. Ek hoef nie meer dat dit wat my vasthou, my te laat vasthou nie. Maar ek kan het afskud, want Jesus Christus het my verlos van elke liewe boosheid. Of ek het verlede gedoen het, en of ek nog goed in die toekoms gaan doen. Maar die Jesus Christus, sy bloed is so krachtig, dat enige iets wat gedoen word, moet nou nie as spoos nou nie. Maar enige iets wat gedoen word, wat ek verkeerd doen, sal God my vergewe dit wat verkeerd is. Daarom kan ek beweeg in die vergifnis van God in. En ek moet leef vanuit die vergifnis van God. Anderste, weet julle wat? Beteken die liedjies wat ons sing niks. Want ons sing so makkelijk, hy het my verlos, hy het my verlos, of oor die bloed van Jesus. Maar as jy dit nie gaan leef en glo nie, gaan dit niks beteken nie. So begin te beweeg deur die vergifnis van God. Want in vergifnis is hierdie nuwe geregtigheid van God gestationeer. En vanuit daardie basis, nie die basis wat ek vir myself geskep het nie, maar vanuit die basis van God, van waar die nuwe vergifnis gestationeer is, vanuit dit uit, moet my lewe wees, beweeg, ontstaan, en voortgaan. En daar wil ek afsluit, dat ons dit wat ons oor spyt is, verander in 'n seën. Nou dink jy by jouself maar, hoe doen 'n mens dit nou, Leon? Eenvoudig. Paulus kom en hy sê, ek het die tekstvers vir jou gesê. Hy sê vir Timoteus, en ek wil dieselfde tekstvers vir jou gebruik. Daardie toe Jesus gesterf het aan die kruis, alle vloeke wat daar is, het hy gebreek, want hy het 'n vloek op die kruis geword. En dan gaan hy verder, en dan sê hy, en daarom kan die seun van Abraham dus op die mense kom,
in 5 vertaal, jy kan het maar gelees aan Timoteus. Dis wat hy sê is, as ek dan by die vloek bly, gaan ek altyd 'n vloek wees. As ek by die spyt gaan bly, gaan die spyt my altyd by my bly, tot die dag wat ek my kop gaan neel. Maar, as ek die spyt vat, en ek kom na God toe, en ek verander dit, na seën toe, kom ek noem het 'n praktiese voorbeeld. Vir jare lank, het jy dalk, een slechte verhouding, met jou kinders gehad. Jy het nooit geconnect met hulle nie. Jy het nooit vir hulle liefde gewys nie. Op 'n dag, dan besef jy, ek is spyt, wat ek gedoen het. Maar wat kan ek nou doen, om het te verander? Eerstens, jy gaan bely om sê, sorry, die nuwe kinders. Maar dalk, het daai kinders van jou, jou seun, jou dogter, kinders, en jy belê liefde en verhouding in jou klein kinders. Of dalk het jy 'n slegte verhouding met jou partner in die huwelik. Dalk was jy een van daai mense wat gou-gou opvlam as iets gebeur. En jy mors tyd, jy weet, met dit om dan op te vlam en wrywing en jy gaan maak nie reg nie. Om op 'n plek te kom te sê, lank genoeg is ek spyt oor wat ek gedoen het en dat ek tyd gemors het met die verkeerde houding. Maak het reg. En verander dit in seën. Om te sê, ek gaan nie toelaat dat woede my lewe gaan my huwelik, my maat oorheers nie, of ons verhouding verwoes nie. Ek gaan anderste optree, ek gaan anderste wees teenoor daardie persoon. Is wanneer ek hierdie besluit neem, om dit wat ek so spyt is te verander, dat dit in seën kan verander. Maar vanmôre sit jy hierso. Waaroor is jy vanmôre spyt? Wat is dit wat jou lewe vanmôre vashou? Dat jy nie kan aanbeweeg nie. Kom vanmôre by God se seën, sy vergifnis uit, dat jy vry kan wees, en dat God jou kan gebruik in sy diens. Here, ons kom vanmôre, vir elkeen wat vanmôre voor u staan en sê, Here, ek het hierdie spyt in my lewe, spyt wat my lewe so oorheers het, dat ek nie kan aanbeweeg in my lewe nie, spyt wat maak dat ek nie by God uitkom nie, wil ek kom bid vir vergifnis vanmôre, Here, dat hierdie vergifnis die petel sal wees wat hulle sal aangaan in hulle lewe. Here, ek wil bid, Here, dat U vir hulle lewe sal gee in hulle harte en in hulle gees sodat hulle kan aangaan. Ek dank U daarvoor dat U dit doen in Jesus naam. Amen.